In Markus 4 daarvan vers 3 af het ons Jesus se gelykenis oor die saaier gehoor. Hierdie is een van Jesus se belangrikste gelykenisse. En daarmee bedoel ek nie dat die ander gelykenisse nie belangrik is nie, maar hoekom ek so sê, is omdat ons in vers 13 lees dat Jesus graag wil hê sy disippels moet hierdie gelykenis goed verstaan, sodat hulle ook sy ander gelykenisse kan verstaan. En daarom verklaar hy vir hulle hierdie gelykenis. Die saad wat heel waarskynlik koring was, is in daardie tyd met die hand gesaai. Boere het groot skouersakke gedra en dan hande vol saad oor die land gestrooi. Dit beteken dat die gesaaides nie in netjiese rye opgekom het nie. Koring is gesaai, nie soos mielies wat in rye geplant word nie. En daar het altyd van die saad langs die pad of in die voetpaaie tussen die lande of selfs tussen die klippe geval, hoe versigtig die boer ook al gewerk het. Die wind het ook soms van die saad weggewaai, maar die boere het genoeg gesaai om 'n goeie oes te verseker. Nou moet ons net kyk, wie is hier die saaier? Dit dui op almal wat die goeie nuus van Jesus verkondig. En ek gaan nou vir jou sê hoekom ek so sê, want in Matteus 13 is daar 'n ander gelykenis wat by hierdie een aansluit. In Matteus 13 vertel Jesus ook hierdie gelykenis, omtrent woordeliks dieselfde, maar dan vertel hy daarna 'n soortgelyke verhaal van 'n ander saaier wat gaan saai het. En in daardie geval kom die vyand dan in die nag en saai onkruid tussen sy koring. Maar Jesus verklaar daar beide die gelykenisse aan sy disippels, ook die tweede ene, en daarvan kan jy gaan lees vanaf vers 37. In daardie tweede gelykenis identifiseer Jesus die saaier as die seun van die mens. En dan sê hy, die saailand is die wêreld, die goeie saad is die kinders van die koninkryk, die onkruid, wat in die direkte vertaling die draabok genoem word, is die kinders van die bose, en die vyand wat gesaai het is die duiwel. Daardie gelykenis gaan spesifiek oor die koninkryk van die hemele. Wat dit anders maak as hierdie gelykenis in Markus 4 oor die saaier en oor die vier soorte reaksie op die woord wat gesaai word, is tog duidelik. Die tweede gelykenis in Markus 13 gaan juis oor Jesus wat die goeie nuus in die wêreld ingebring het, maar dan werk die vyand teen hom en hy saai onkruid, draabok, wat amper net soos koring lyk, maar wat giftig is. En hier in Markus 4 gaan dit oor 'n saaier. En hierdie saaier moet volop en vrygewig die goeie nuus saai, want die saaier het geen beheer oor die opkom of die groei van die saad nie. Maar dank die Here, daar is saad wat op die goeie grond val en wat wel groei en vrug lewer, 30 en 60 en selfs 100-voudig. Nou, ons moet nie gelykenisse meng nie, maar dit het my tog laat dink aan Jesus se woorde daar in Johannes 15 vers 5 tot 8. Waar hy 'n ander gelykenis gebruik as hy praat oor die wingerdstok en die lote. En as hy dan sê dat ons wat in hom bly, moet baie vrug dra. En daar is dit duidelik dat vrug dui op blydskap, gebed, liefde en disippelskap. En dit is hoekom ek oortuig is Markus 4 se saaier is iemand in daardie vierde kategorie waarvan Jesus sê, die saad wat op die goeie grond gesaai is, is daardie mense wat die woord hoor, dit aanneem en vrug dra. Kom ons wees sulke vrygewige saaiers van die goeie nuus. Kom ons bid saam. Here, ons wat in U glo, is die mense wat die woord gehoor het, dit aangeneem het en nou vrug dra. Help ons om ook saaiers te wees, vrygewige saaiers. En help ons om 'n oes te lewer wat U naam sal verheerlik, of dit nou 100-voudig of 60-voudig of 30-voudig is. Dankie dat U in en deur ons hierdie werk voortsit. Ons prys U naam daarvoor. Amen.